Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie week by les 4, Vrees God en gee om heerlikheid vir 15 tot 21 April. Ons geheeteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 12. Dit lees: Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Ek lees weer: Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. Openbaring 14 vers 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n voorreg ons het om 'n nuwe week se les saam te bespreek. Ek wil U bid, Here, asseblief dat U ons weer insig sal gee in U woord. U woord in ons sal open. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir hierdie week se les. Ons is bevoorregd om vandag vir Mike Groenewald by ons te hê. Mike, baie welkom. Dankie dat jy saam met ons aansluit vir hierdie week se les. Baie dankie David, lekker om hier te wees. Dankie. Ons is by Sondag 16 April, Vrees God. Maar voordat ons nou vandag se les toe gaan, wil ek gou net weer van Mike aan julle voorstel. Mike Groenewald is 'n student van die Bybel. Hy het sy begeerte om gedoop te word in die Seeweg Adventiste Kerk uitgespreek. Ons ken mekaar nou so wat 2-3 maande. Ja, seker 4 maande. So 4 maande, ja. Wat ons nou al vir 'n hele paar maande ook Bybelstudie doen ter voorbereiding vir die doop. En dit is 'n voorreg om saam met hom Bybelstudie te doen. En ook 'n voorreg dat hy saam met ons hierdie week se les gaan doen. So Mike, weer eens baie dankie. Ek waardeer. Dankie David. Goed, kom ons dan hierdie week se les. Sondag 16 April, vrees God. Nou die lesie begin sommer dadelik met 'n vraag. Dit sê: "Wat is die doel van Openbaring vir ons geslag?" En dan gee dit twee hoofdoele. En die eerste doel is om 'n oorblyfsel gereed te kry vir die komende wederkoms van Jesus. En dan ook dat hierdie oorblyfsel by God sal aansluit in die verkondiging van die eindtyd boodskap wat na die wêreld toe moet gaan. Openbaring openbaar God se planne vir ons en dit ontmasker ook Satan se planne. Dit is 'n bekendstelling, dis nou die boek Openbaring, van God se dringende ewige en universele boodskap, sy oproep aan die ganse wêreld. Nou die les vra vir ons: lees die apostel Johannes se dringende eindtyd oproep aan die leser in Openbaring 14 vers 7, maar dan vra hulle ons moet ook kyk na Genesis 22 vers 12, Psalm 89 vers 7, Spreuke 2 vers 5, Prediker 12 vers 13 en 14, en Efesiërs 5 vers 21, dan vra hulle, watter spesifieke instruksies gee hy aan ons? Nou kom ons kyk eers, Openbaring 14 vers 7 sê, en hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. En dan Genesis 22 vers 12, en hy sê, moenie jou hand na die seun uitsteek nie, en doen hom niks nie, want nou weet ek dat jy God vrees en jou seun, jou enigste, van my nie teruggehou het nie. Psalm 89 vers 7, want wie kan in die hemel met die Here vergelyk word? Wie is soos die Here onder die hemelinge? En dan Spreuke 2 vers 5, dan sal jy die vrees van die Here verstaan en die kennis van God vind. Prediker 12 vers 13 en 14 sê, die hoofsaak van alles wat gehoor is, vrees God en hou sy gebooie, want dit geld vir alle mense. Want God sal elke werk bring in die gerig wat kom oor al die verborgene dinge, goed of sleg. En dan Efesiërs 5 vers 21, en aan mekaar onderdanig is in die vrees van God. Nou, Mike, die vrees van God kom baie keer voor in hierdie gedeelte, is ook Openbaring 14 vers 7 wat sê, vrees God en gee om heerlikheid. Praat met ons bietjie hierso. So wat ek het verstaan is, ons moet God vrees, maar dis nie waar ons bewe omdat ons bang is nie. Dis waar ons erken hoe groot God is en wat hy vir ons gedoen het. Ons moet hom eerbiedig met ons sag en respek. Ja. En alles wat ons doen, ons moet dus ons aan God se wil oorgee en nie ons eie wil ook aan syne wil stel soos wat Satan gedoen het nie. Yes. Ja. Ja, dit is baie waar. Hierdie vrees waarvan gepraat word is die koinse Griekse woord, ek kan hom nie uitspreek nie, phobetete.
nie idee om dit uitspreek nie. Ek is natuurlik besig om hom groot skade aan te doen. Maar hulle sê dit word hier in 'n bevelende vorm gebruik, bevelende vorm. So dit gaan nie oor om bang te wees nie, maar dit gaan om oor eerbied, ontzag, respek te hê vir God. Dit is nou wanneer jy volkome jouself aan sy wil oorgee. Dis 'n godgerigte en nie 'n selfgesentreerde ingesteldheid. Natuurlik Lucifer se gesindheid is nou die selfgesentreerde gesindheid. Soos wat hy gesê het in Jesaja 14 vers 13 en 14. En hierdie aanhaling wat hier nou gebruik word uit die Bybel uit, is uit die Nuwe Afrikaanse Bybel. Dit is bietjie vreemd vir my om te lees. Want my mond is so gewoond om die ou vertaling te lees, maar in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees Jesaja 14 vers 13 en 14 waar die duiwel gesê het: "Ek klim op hemel toe. Ek gaan my troon neersit bo aan die hoogste sterre. Ek gaan my plek inneem op die berg waar die groep mekaar ontmoet, ver in die noorde. Ek klim op tot bo aan die wolke. Ek word soos die allerhoogste self." Nou dit is heeltemal die teenoorgestelde van vrees. Hierdie is verwaandheid, nê? Hy's vreeslik windie en hy dink dinge kom hom toe wat hom nie toekom nie. Dit sê hierso hierdie groot stryd gaan oor onderwerping aan God. En dit is wat die duivel geweier het om te doen. Hy wil hom glad nie onderwerp onder enige vorm van gesag nie. Glad nie. Behalwe natuurlik sy eie gesag. So duidelik is hierdie oproep om God te vrees belangrik. Want dit is waarmee die eerste van die drie engelse boodskappe begin. En aangesien hierdie die eerste boodskap is wat deur hierdie engele verkondig word, behoort ons hierop ag te slaan. Die vraag wat hulle vra aan die einde van die dag, maar help my met hierdie ene. Dit sê, dink aan jou eie belewenis met die uitleef van hierdie oproep aan die mensdom. Hoe verduidelik 'n mens aan ander, en op 'n positiewe wyse, dat hierdie vrees, dit wat goed is, behels? Want ja, dis vanselfsprekend, as ons dink aan vrees, dan dink ons nie aan vrees as 'n goeie ding nie, nee. So wat bedoel dit? Hoe kan ons mens daai vrees aan mense verduidelik wat 'n goeie vrees is? Is basis, ek sal sê, jy moet nie verwaand wees, jy moet besef dat jy elke dag leef uit Godse genade uit. Ja. As jy nie vir Godse genade was nie, was jy lank al nie meer hier gewees nie. Yes, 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 ja, baie waar. En soos wat jy sê, dit is basis asof het verwaandheid is. Ons lewe kom van God af. Die asem wat ons het, kom van God af. Om dan nou in Godse gesig wil spoeg en sê, ek sal nie na jou luister nie. Geen mens gaan dit duld nie. Almal van ons, ten minste wat volwassenes is, het een of ander rang kan, of sal ek nie sê rang nie, het een of ander status, miskien by jou werk, of wat van 'n onderwyser by die skool. Enig iemand gaan saamstem dat as 'n klein graad eentjie hier in 'n onderwyser se gesig kom skree en te kere gaan, dis lelik. Dis nie mooi om nie respek te hê vir gesag nie. En dit is die duivels gesindheid. So ons almal stem eintlik saam dat eer en respek, hierdie woord vrees op 'n respekvolle manier, is 'n goeie ding. Dis nie 'n lelike ding nie, nê. En mag die Here gee dat ons in ons harte die Here altyd sal vrees, maar ook ons ouers, en dit sluit natuurlik ook in waar die Here sê eer jou vader en jou moeder, wat 'n baie groot beginsel is, want jou eer aan jou vader en jou moeder gaan toon jou eer wat jy eerder eendag aan jou Here gaan hê, wanneer jy groot is. Mike, baie dankie dat jy saam ons vandag se les bespreek het. Kan ek jou vra dat jy vir ons afsluit met gebed, asseblief? Ja, dankie David. Mag jy oor so doen. Dankie Here, laat ons kan weet dat ons u kan moet vrees, maar dis nie 'n vrees dat ons moet bang wees vir u nie. Dat ons net moet besef dat ons afhanklik is van u. Dat ons elke dag volgens u wil moet leef en ons sal einde sal ons die ewige lewe kan beërf. Baie dankie vir al die goeie liefde en gawes uit u hand. Amen. Amen. Baie dankie Mike, baie dankie vir elkeen wat saam ons ingeskakel het. Tot volgende keer, God se ryke seën.